As ons terugkyk op ons geskiedenis, wat is die eienskappe van die groot leiers in ons geskiedenis? Wat is die goue draad wat deur groot leiers geloop het wat die aandag of die fascinasie van die volk aangegryp het? Johan, dit was die leiers wat hulle vyande geken het en wat die aanslag teen hulle volk verstaan het. En ek het vandag toevallig op ergens op sosiale media het ek ergens het iemand 'n opmerking gemaak dat maar die huidige regime, ag, is 'n klomp ongeskoelde mense, dis hoe hulle optree. Toe dacht ek nie, maar wag 'n bietjie. Paul Kruger was 'n man met bitter min skoolopleiding. Maar dit is 'n persoon wat die aanslag teen sy volk verstaan het. En hy, daar's baie kritiek op die Kruger regering, reg en verkeerd. Maar Paul Kruger het tussen sy volk en sy vyand, het hy gaan stelling inneem. Want hy het daai ding verstaan. En dit gaan baie keer maar oor wat die Engelse sê bloot, jy weet, common sense baie keer, en 'n soort van 'n aardse wysheid, wat jy nie uit boeke uit, wat jy nie in 'n boek gaan leer nie. Kennis en praktyk ervaring en 'n lewenspad wat jy geloop het. En ons geskiedenis is vol van sulke dinge, en nie net in ons Afrikaner geskiedenis nie, jy kan ook onder sekere swart leiers wat met dieselfde ding te doen gehad het wat met ons te doen het, waar 'n buitelandse mag gekom het om ons om ons aan hulle gesag te onderwerp, waar jy skerp leiers gehad het wat deur hier agendas kon sien. Die geskiedenis in Namibië is vol sulke voorbeelde. Ek het in daai opsig is Hendrik Witbooi, iemand soos Hendrik Witbooi is 'n goeie voorbeeld, wat iemand wat nou nie 'n boekgeleerdheid gehad het nie, maar wat 'n geweldige insig gehad het en wat die stryd teen hom verstaan het. Iemand ook soos ook iemand wat hulle besluit het wat uit die geskiedenis uitgeskryf word en wat onbekend is, Jacob Marengo. Ek het ook 'n groot bewondering vir iemand soos Jacob Marengo. Dit is vir my die werklike groot leiers, mense wat kon die aanslag teen hulle volk en hulle onafhanklikheid verstaan het en wat besef het, luister maar, as ek dit weggee, dan gee ek my volk se vryheid weg. Ons as mense is nou vir 'n rukkie toegesluit en hulle het al so ver verwydeld geraak van vryheid, hulle weet nie eens wat dit is nie. Nou sien hulle my magtig, maar ewe skielik kom hulle vryheid agter.